Welkom by vandag se video oor belanghebbendes in 'n sakeplan, 'n kritieke konsep vir enige iemand wat wil slaag in die wêreld van sakestrategie en beplanning. Belanghebbendes is individue of groepe wat belang het in die sukses en uitkomste van 'n besigheid. In die konteks van 'n sakeplan gebruik belanghebbendes die plan om die besigheid se doelwitte, strategieë en verwagte prestasie te verstaan. Die identifisering en oorweging van belanghebbendes is noodsaaklik vir effektiewe beplanning en kommunikasie. Eienaars en aandeelhouers is die primêre belanghebbendes van 'n maatskappy, aangesien hulle kapitaal belê met die verwagting van opbrengste. Hulle gebruik die sakeplan om die maatskappy se winsgewendheid, groeistrategieë en langtermynvolhoubaarheid te evalueer. Beleggers en leners ondersoek ook die sakeplan, met die fokus op finansiële projeksies, risiko's en terugbetalingsvermoëns. Hul befondsingsbesluite hang dikwels af van die plan se geloofwaardigheid en deeglikheid. Bestuurders en werknemers maak staat op die sakeplan om organisatoriese doelwitte, rolle en verwagtinge te begryp en hul pogings in lyn te bring met die maatskappy se missie. Alhoewel kliënte indirek betrokke is, trek hulle voordeel uit die strategiese beplanning wat duidelik is in 'n goed voorbereide sakeplan, wat kwaliteit, betroubaarheid en konsekwente waarde in produkte of dienste verseker. Verskaffers en sakevennote is belanghebbendes wat die sakeplan hersien om langtermyn samewerking, tydige betalings en strategiese belyning met hul eie doelwitte te bevestig. Ten slotte, 'n sakeplan is 'n noodsaaklike kommunikasie-instrument wat die bekommernisse van verskeie belanghebbendes aanspreek. Deur elke belanghebbende se perspektief te verstaan, kan 'n besigheid vertroue bou en verhoudings bevorder wat bydra tot algehele sukses. Soos jy vorder in jou studies, onthou die belangrikheid van hierdie verhoudings en hoe hulle die toekoms van enige besigheid kan vorm. Sterkte met jou reis vorentoe.